Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend. Ai, wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vanoggend. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons gespaar is om hierdie dag saam met mekaar te kan begin. Ek hoop julle het 'n goeie naweek gehad vir julle wat gewerk het. Ek weet sommer die Here het julle gevul met krag en wysheid en ek weet julle gaan julle afdag kry en julle gaan hom terdee geniet. Wat kan ek meer sê? O ja, ek wil net vir julle sê, ek gaan nie nou dadelik 'n besluit maak oor die taal wat ek in gaan bid nie. Ek gaan nog eers 'n bietjie kans gee vir mensies om te stem, maar dit behoort in hierdie week sal ek 'n finale besluit maak. Maar kom ons bid voor ek te veel praat. Vader, ek sê vir U verskriklik dankie dat ek die voorreg het om my boetie en sissa voor U te kan neerlê. Vader, baie baie dankie vir 'n vars nuwe dag, vir 'n nuwe week wat vir ons voorlê. Liewe Here, dankie dat U ons beskerm het hierdie naweek, ons veilig gehou het. Dankie, liewe Here, dat U ons deurgedra het en vir alles wat vandag en hierdie week voorlê, sê ek vir U baie dankie. Vader, ek bid, raak asseblief my boetie en sissa aan daar waar hulle nou hulle self bevind. Ek lê hulle voor U neer, Here. Ek lê hulle by U voete neer. Ek bid, liewe Here, dat hulle 'n aanraking sal vind wat hulle sal vul met vreugde, wat hulle sal vul met goeie moed, wat hulle sal vul met positiwiteit om alles wat voor lê te kan aanpak met 'n glimlag, met ywerheid en met deursettingsvermoë in Jesus naam. Vader, ek bid dat U asseblief my boetie en sissa sal onder U hand hou vir hulle wat daar by die werk is. Liewe Here, seën vir hulle met sukses deur hierdie dag. Ek bid vir U goedheid en guns om op hulle te rus. En Vader, mag hulle wysheid en insig ervaar wanneer hulle werk. Ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van hulle arbeid in Jesus Christus naam. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek dat U vir hulle sal seën in dit wat hulle gaan doen, dit wat hulle hande vind om te doen, wat hulle hande aanraak. Liewe Here, mag dit 'n goeie oes lewer. Liewe Here, ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit. En Vader, al is dit iets kleins wat hulle doen, weet ek dat hulle nog steeds 'n verskil sal kan maak, want hulle doen dit soos wat hulle dit vir U doen in Jesus naam. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap na laasnag se werk. Bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, ek bid dat U U hand van kalmte oor hulle sal hou. Mag hulle rustigheid hê wanneer hulle slaap, sodat hulle verfris en versterk kan wees vir die volgende skof wat voorlê in Jesus naam. Vader, dan soos elke Maandag dra ek my boetie en sissa nie op wat verjaar hierdie week. Vader, dankie. Dankie dat hulle kan getuig dat hulle nog 'n jaar gespaar is, dat hulle kan terugkyk en hulle kan net glimlag, want hulle weet dat U goedheid en guns en die genade was en is oor hulle. Vir die nuwe jaar bid ek, liewe Here, dat dit 'n jaar vol goedheid sal wees, 'n jaar waar U guns op hulle rus. Ek bid, liewe Here, dat hulle seëninge sal ervaar, seëninge in oorvloed, dat deure oopgemaak sal word, deurbrake sal plaasvind, dat hulle drome sal waarkom in Jesus Christus naam. Ek bid ook vir my boetie en sissa wat hierdie week hulle huweliksherdenking vier. Dankie dat hulle kan terugkyk en hulle kan getuig van dat hulle deur nog 'n jaar gedra is, nog 'n jaar wat U hulle op U hande gedra het. Liewe Here, ek bid in Jesus naam, mag die volgende jaar net nog beter wees. Mag hierdie jaar 'n jaar wees waar die liefde tussen mekaar net sal sterker en sterker word en die eenheid, die respek en die omgee vir mekaar, liewe Here, van krag tot krag sal gaan in Jesus naam. Mag U altyd, altyd die rots wees waarop hulle huwelik gebou is, in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, dit is my gebed in die lieflike kosbare naam van Koning Jesus. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.